Goeiemôre, liewe vriende. Baie welkom by vanoggend se erediensgeleentheid. Dit is die 21ste Junie en dit is Vadersdag en ek vertrou ook dat daar vir u woord vanoggend sal wees. Dat die Here vir die vaders 'n besondere woord sal hê en ook vir die kinders wat moet luister na hulle vader. Maar kom ons voordat ons begin, kom ons buig ons hoofde en bid tot die hemelse Vader dat hy ook hierdie woord in ons hart sal seën. Here, dankie vir die opstandingsdag wat U vir ons daar gestel het waar ons kan leer uit die woordheid en ons weet Here dat die hele skrif ook vir ons gegee is en dat dit nuttig is om ons te leer en te weerlê en te regterwys en te onderwys tot die geregtigheid. En ek bid Here dat U woord ook wat soos 'n swaard is wat deurdring, ons ook sal openbaar daar in ons hart wat U wil hê wat aan ons openbaar moet word. Vir elkeen Here wat vanoggend luister is daar 'n boodskap. Hulle het die begeerte gehad om te kom luister. En ek wil bid, Here, dat U ook daardie kruike, soos die weduwee se kruik, tot oorlopings toe vol sal maak, afhangende van hoeveel kruike hulle gebring het in hierdie oggend. En Here, ek vertrou U daarvoor, want U sê, U woord sal nie weer terugkeer na U toe nie, maar dit sal doen wat U behaag en verspoedig wees na alles en ook na elkeen toe waartoe U dit stuur. En Here, ons loof en prys U wonderlike naam. Here, want U is waarom dit alles gaan, die Seun, en ons wil net U naam verheerlik, Here. En Here, laat die woorde van my mond daarom, en die oordenking van my hart, voor U aangesig welbehaaglik wees, in hierdie oggend, asseblief, Here, my rots en my verlosser. Geliefde gemeente, genade vir U, en vrede van God, ons Vader, en die liefde van die Here Jesus Christus, word in U geskenk, en ryklik vermenigvuldig, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, u kan die woord van die Here oopmaak by Jeremia 35. Jeremia 35, ons gaan saam lees vanaf die eerste vers, en ek lees in die opskrif vir u, die getrouheid van die Rehabieter as voorbeeld vir Juda. Ons praat vanoggend oor die goeie invloed van 'n vader. So Jeremia 35, en ons lees vanaf vers 1. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het, in die dag van Jojakim, die seun van Josia, die koning van Juda, gaan aan die huis van die Rehabieter en spreek met hulle en bring hulle in die huis van die Here, in een van die kamers en gee hulle wyn om te drink. Toe het ek Asania, die seun van Jeremia, die seun van Abbasinia, geneem en sy broers en al sy seuns in die hele huis van die Rehabieter. En ek het hulle gebring in die huis van die Here, die kamer van die seuns van Hanan, die seun van Jehdalia, die man van God, wat langs die kamer van die koste is, bo die kamer van Maaseia, die seun van Salom, die drinkbewagter. En ek het voor die kinders van die huis van die Rehabieter kannel vol wyn en bekers neergesit en aan hulle gesê, drink wyn. Maar hulle het geantwoord, ons sal geen wyn drink nie, want Jonadab, die seun van Rehab, ons vader, het ons beveel en gesê, julle mag geen wyn drink nie, julle en julle kinders tot in ewigheid nie. Ook mag julle geen huis bou of saad saai of wingerdplant of dit besit nie, maar julle moet dit net woon aan julle daan, sodat julle baie dae mag lewe in die land waar julle as vreemdelinge vertoef. En ons het geluister na die stem van ons vader Jonadab, die seun van Rehab, in alles wat hy ons beveel het om geen wyn te drink al ons daan nie, ons, ons vroue, ons seuns en ons dogters, en geen huise te bou om in te woon nie, en geen wingerd of landery of saad te besit nie. En ons het in tente gewoon en geluister en gedoen net soos ons vader Jonadab ons beveel het. Maar toe Nebukadnezar, die koning van Babel, na die land opgetrek het, het ons gesê, kom dat ons na Jerusalem gaan vanweë die leer van die Galdeërs en die leer van die Arameërs. So het ons dan in Jerusalem gebly. Toe kom die woord van die Here tot Jeremia en sê, so spreek die Here van die Heerskar, die God van Israel, gaan sê aan die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem, wil julle hieruit geen lering neem nie? Trek om na my woorde te luister nie, spreek die Here. Die woorde van Jonadab, die seun van Rehab, wat hy sy kinders beveel het om geen wyn te drink nie, en hulle het gehou, want hulle het geen wyn gedrink tot vandag toe nie, maar het geluister na die gebod van hulle vader. En ek het met julle gespreek, vroeg en laat, maar julle het na my nie geluister nie. En ek het na julle gestuur al my knegte, die profete, vroeg en laat om te sê, bekeer julle tog, elk
elkeen van sy verkeerde weg en maak julle handelinge goed en loop die ander of loop die agter ander gode aan om hulle te dien nie. Dan sal julle bly in die land wat ek aan julle en julle vaders gegee het. Maar julle het geen gehoor gegee en na my nie geluister nie. Ja, die kinders van Juda, die seun van Rega, het die gebod van hulle vader gehou wat hy hulle beveel het, maar hierdie volk luister nie na my nie. Daarom so sê die Here, die God van die deurskare, die God van Israel, kyk, ek bring oor Juda en oor al die inwoners van Jerusalem al die onheil wat ek teen hulle gespreek het, omdat ek met hulle gespreek, maar hulle nie geluister en ek hulle geroep, maar hulle nie geantwoord het nie. En aan die huis van die Rehabiete het Jeremia gesê, so spreek die Here van die deurskare, die God van Israel, omdat julle geluister het aan die gebod van julle vader Jonadab en al sy gebooie gehou en gedoen het net soos hy julle beveel het, daarom, so spreek die Here van die deurskare, die God van Israel, dan sal vir Jonadab die seun van Rehab nooit 'n man ontbreek wat altyd voor my aangesig sal staan nie. Ons lees tot sover uit die wonderlike woord van die Here. Nou, ek wil graag met die praat na aanleiding van die 18e vers en die 19e vers, omdat julle geluister het na die gebod van julle vader Jonadab en al sy gebooie gehou het en gedoen het dit soos hy julle beveel het, daarom sal vir Jonadab, die seun van Rehab, nooit 'n man ontbreek wat altyd voor my aangesig sal staan nie. Omdat julle geluister het na Jonadab en gedoen het wat hy julle beveel het, sal daar vir Jonadab nooit 'n man ontbreek wat altyd voor my aangesig sal staan nie. Ek praat oor die goeie invloed van 'n vader. Nou kom ons kyk net so 'n bietjie na die agtergrond van die Rehabiete. Waar kom hulle vandaan? Wie is hierdie mense? Is hulle Israeliete? Wie is hulle? Van die vroegste tye in haar geskiedenis, Israëlse geskiedenis, in een gevleg met hierdie geskiedenis, is daar 'n onafhanklike stam genaamd die Keniete. Wie was hierdie Keniete? In Kronieke 2 vers 55 en die geslagte van die skrywers wat in Jabes gewoon het, die Keriatiete, die Simeoniete, die Sofatiete, dit is die Keniete wat van Hamat, die vader van die huis van Rehab afkomstig is. So ons sien in hierdie gedeelte dat die huis van Rehab, dat die Rehabiete vanuit die Keniete kom. So wie was die Keniete? Hulle was afstammelinge van die swaar van Moses gewees. Rigters 1 vers 16 en die kinders van die Keniet, die swaar van Moses het saam met die kinders van Juda opgetrek en die ballingskap na die woestyn van Juda wat in die suide van Arad lê en hy het heen gegaan en met die volk saam gewoon. Die swaar van Moses, die Keniete was afstammelinge van hom en vanuit die Keniete het daar hierdie Rehabiete gekom waarvan Jonadab ook afkomstig was. Nou toe die Israeliete hulle in die stede van Kanaan gevestig het, nadat hulle 40 jaar in die woestynland geswerf het, nadat hulle daar in Egipte land gered was deur die Here en toe hulle in die land Kanaan kom het hulle in die stede van Kanaan gevestig, maar die Keniete, die afstammelinge van die swaar van Moses wat saam met die Israeliete die beloofde land ingetrek het, het nie in die stede van Kanaan gaan woon nie. Hulle het steeds 'n herders bestaan gevoer. Hulle het in tente gewoon. Reg deur die geskiedenis sien ons hulle weerstandigheid teen onderdrukking en afgoderry. Dit was 'n Kenitiese vrou met die naam van Jael wat Sisera die vyand se leeroorste in haar tent verslaan het. Dit was 'n Keniet met die naam van Jonadab, die seun van Rehab, wat sy hande in die bloed van die afgodedienaar saam met koning Jehu gewas het in sy ywer vir die Here. 2 Konings 10 vers 23. Hy sê daarom gaan Jehu saam met Jonadab, die seun van Rehab, in die tempel van Baal in en sê aan die dienaars van Baal, ondersoek en kyk of nie miskien van die dienaars van die Here hier by julle is nie, net die dienaars van Baal alleen. En toe hulle sê daar is net die dienaars van Baal, toe gaan Jehu en Jonadab in en hulle verslaan hierdie mense. Jonadab, die seun van Rehab, was 'n sterk man. Hy was 'n wyse man. Koning Jehu het op hom gesteun om hom te help om hierdie taak uit te voer. Sy lewe en sy getuienis was 'n protes gewees, 'n teespraak teen die aanvallige orde van die dag, 'n reus van sy tyd, Elia-agtig in sy weerstand en sy teestand teen die sonde van sy tyd, van afgoderry en die wêreldse plesiere. Jonadab was 'n goeie vader wat 'n voorbeeld gestel het. Hy was vol ywer vir die saak van die Here, regverdig, moedig en standvastig.
Want wat daar heeft zijn beginsels te midden van een trom en verdraaide geslacht onder wie hij geboren heeft. Zo'n voorbeeld telt baie in die vorming van die karakter van een paarse zin. Die goeie en ja ook die slechte wat de vader doen, wordt een stempel wat hij afdrukt op zijn nageslacht hier sy zin. Het leer van zijn kinders na hom, hij drukt hulle af, hij drukt homself af op hulle. En dan moet ons dadelijk sê, die moderne sielkinders en neiging om die schuld van alles wat fout is met enige gedragsafwijking, wat dan op die skouers van die vader komt plaas en sy versinsel en is alleen van die Satan af. Dis die waarvan ek hier praat nie. Die Rehabiete kon gehoorzaam gewees het aan hulle vader as hulle wou. Of, hulle hoef nie gehoorzaam te gewees het aan hulle vader. Maar hulle het die gees van gehoorzaamheid openbaar hier in hulle harte. Omdat julle geluister het na die gebod van julle vader, sê vers 18, daarop sal daar nooit 'n man ontbreek vir julle dag wat voor my aangesig sal staan, die sê die Here in vers 19. Uit Adams huis was daar Kain, maar dan was ook Abel en Set. Kain het teleurgestel, maar die geslag sou voortgesit word deur Set. Uit Noag se huis het Sem, Cham en Jafet gekom. Cham en sy kleinseun Nimrod het gerebelleer teen die ordening wat daar gestel was deur Noag. Maar Sem en Jafet het hulle vader te hulp gekom toe Cham hom weer aangedoen het. Uit Isak se huis het beide Esau en Jakob gekom. Esau se vroue was met sy vader en moeder bitter verdriet, sê die Bybel. Jakob was 'n bedrieger en 'n leenaar gewees, maar hy het hom bekeer. En hy het uiteindelik ook Isak se ordeninge afgedruk op sy eie nageslag omdat hy tot die Here bekeer het. Uit Jakob se huis was die meeste van sy seuns ongehoorsame seuns, maar het hulle later bekeer en hulle het saam met Josef gewoon in Egipte land. Maar Josef het die Here gedien van 'n jong ouderdom af. Dawid se huis, uit sy huis was daar twee slegte seuns. Die een se naam was Absalom geweest. Hy wou sy eie pa doodmaak omdat hy koning wou wees. Hy het teen sy eie pa gerebelleer. Die ander seun het sy eie suster verkrag. Hulle was ook goeie seuns in Dawid se huis, soos Salomo. Die Here het Salomo baie lief gehad, sê die Bybel. Die vader gee 'n opdrag, soos wat Jonadab 'n opdrag gegee het. En na die opdrag word die nageslag se gewoonte, as hulle gehoorsaam is aan daardie opdrag, soos wat die Rehabiete gehoorsaam was aan die opdrag van hulle vader Jonadab. Die Rehabiete, of die familie van Rehab, was 'n familie wat afgesonder was. Hulle het in tente gebly. Hulle het hulle nie gereken by die kinders van Israel of die ander nasies in die land Israel nie. Hulle het volgens vers 16 na Syriërs gelofte gehandhaaf. Nou wat is die na Syriërs gelofte? Numeri 6 vers 2 tot 3 sê vir ons, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as 'n man of 'n vrou 'n besondere gelofte aflê, die gelofte van 'n na Syriër om hom aan die Here te wy, moet hy hom van wyn en sterk drank onthou. Wyn asyn en asyn van sterk drank mag hy nie drink nie, ja geen druiwesap mag hy drink nie, en geen vas of gedroogde druiwe eet nie. Nou hierdie aardse vader, Jonadab, het iets vir sy kinders geleer. Vir 300 jaar lank onderhou hulle hierdie opdrag van hulle vader. Hulle onderhou hierdie gelofte, hierdie Nasiriërs gelofte. Dit het nog steeds invloed op die nageslag en die Here gebruik dit om sy volk tereg te wys, om hulle te wys wat hulle verkeerd doen. Hulle wat veronderstel was om afgesonder van die nasies te woon, maar met die wêreldse plesiere rondom hulle gedeel het, die nasies rondom hulle die Kanaaniete afgode dienaars begin word het. So ons kyk na die goeie invloed van 'n vader, die vader Jonadab in hierdie geval. In die eerste gedagte sien ons dus die goeie invloed van 'n vader se oorsprong. Waar is daar die oorsprong van die goeie invloed van die vader? Die oorsprong is natuurlik in die vader self, in hierdie geval Jonadab. Vers 8, 9 en 10 sê, ons het geluister na die stem van ons vader Jonadab, die seun van Rehab en alles wat hy ons beveel het, om geen wyn te drink aan ons daar nie, ons vroue, ons seuns en ons dogters, en geen huise te bou om te woon nie, en geen wingerd of landery op sake besit nie, en ons het in tente gewoon en geluister en gedoen net soos ons vader Jonadab ons beveel het. Hulle sê ons en ons huweliksmaat en ons kinders is beïnvloed deur dit wat vader Jonadab geleer het.
beginsels wat hulle ons geleer het, nie net ons nie, maar ons vrouens en ons kinders ook. En daarmee saam dus die nageslag. Dis 'n gewoonte wat ingebrand word op my hele nageslag na my, deur die voorbeeld wat ek stel. En die gewoontes wat die reëgebiede geleer is, wat hulle van hulle vader Jonadab gekry het, is die volgende. Hulle het geen wyn gedrink nie. Hulle het in tente gewoon en hulle het geen vaste besitting gehad nie. Nou natuurlik moes Jonadab die een of ander goeie rede gehad het waarom hy hierdie dinge in sy nageslag ingeprent het, in sy kinders ingeprent het. Om tot hierdie streng bevel oor te gaan, moes daar iets swaars op sy hart gedruk het. En jy moet twee konings nie te kyk en ons 'n goeie idee kry van wat dit was wat so swaar op Jonadab se hart was. En wat sy uiteindelike gedagte met hierdie opdrag aan sy kinders was. In 2 Konings 10 sien ons die ywer van 'n nuwe koning daar in Israel. Sy naam is koning Jehu. En hy is besig om die hele nageslag van Agab, daardie slegte koning en sy vrou Isebel wat afgodsdienaars was, wat die afgod Baal gedien het, om hulle uit te roei. 2 Konings 10 vers 11 toe slaan Jehu almal dood wat in die huis van Agab wat in Jezreel oor was, en al sy grootes, en sy vertrouwdes, en sy priesters, sy baalpriesters, totdat daar niemand van hom oor was wat vry geraak het nie. En hy is 15 en vandaar het Jehu gegaan, en nou kry hy iemand, 'n naam wat bekend is aan ons, Jonadab, die seun van Regab, en hy gaan hom tegemoet en hy groet hom en hy sê vir Jonadab, die seun van Regab, Jonadab, is jou hart reg soos my hart reg is? En Jonadab antwoord, ja. Hy sê, gee jou hand. En toe gee hy sy hand en het hom by hom op die baal geklim. En hy sê, gaan saam met my en dan skou met welgevalle my ywer vir die Here. En hulle het hom op sy baal laat ry. En toe hy in Samaria aankom, het hy almal omgebring wat van Agab in Samaria oor was, totdat hy hom verdelg het volgens die woord van die Here wat hy tot Elia gespreek het. Hier sien ons Jonadab, die seun van Regab, saam met Jehu besig om die afgodsdienaars van Israel uit te roei. Is dit nie redelik van hierdie man om te verwag dat sy gesin nie gereken sal word onder hierdie afgodsdienaars nie? Hy wil sy gesin beskerm teen die afvalligheid van sy dag, naamlik die wellustige afgodery wat daar is in koning Agab se tyd. Die wereldse plesiere waarin sy tydgenote deelgeneem het, want Jonadab het gesien wat is die uiteinde van hulle, wat die wereldse plesiere najag, wat die pad van die Here verlaat, wat afgode dienaars word. Want koning Jehu het hulle uitgeroei. En een van Elisa die profeetse dienaars, het Jehu die volgende koning oor Israel gesalf met die woorde. En dis van hierdie woorde wat Jonadab afgelei het, dat hy sy gesin beskerm. So spreek die Here die God van Israel, ek sal jou as koning oor die volk van die Here oor Israel, en jy sal die huis van Agab jou heer verwoes, sodat ek die bloed van my knegte, die profete, en die bloed van al die knegte van die Here op die Isebel kan breek, en die hele huis van Agab sal omkom, en ek sal van Agab uitroei, al wat mannelik is in Israel, sonder uitsondering. Dit was vir Jonadab, die vader van sy huis, duidelik dat die beste wat hy kan doen vir sy gesin in hierdie omstandighede om hulle te beveel, om hulle heeltemal af te sonder van die afvalligheid van 'n sondige omgewing, die omgewing waarin hulle geleef het, gewoon en gewerk het. Soos Lot moes Jonadab saam met sy gesin vlug van hierdie Sodom-agtige wêreld, waaroor die oordeel lank al uitgespreek was. Hulle moes hulle afsonder van hierdie wêreld. Genesis 19 vers 1 sê, daarom sê die manne van Lot, wie het jy hier nog, 'n skoonseun en jou seuns en jou dogters en almal wat jy het in die stad, bring hulle uit hierdie plek uit. En dis presies wat Jonadab gedoen het. Want hulle sê, ons gaan hierdie plek verwoes, omdat die geroep oor hulle groot is voor die aangesig van die Here. Die Here het ons gestuur om te verwoes. En die Regabiet het hulle afgesonder van Israel se plesiere, deur hulle self as bywoners te beskou. Hulle het in tente gaan woon. Hulle het geen permanente woning onder die Israeliete gehad nie. En daardeur was hulle afgesonder van die Israeliete en hulle wêreldse plesiere. Jeremia 35 vers 10, en ons het in tente gewoon en geluister en gedoen, net soos ons vader Jonadab ons beveel. Die Regabiet het sy reël vir die lewe, die gewoonte wat hy gehad het, wat hy ook weer op sy nageslag afgedruk het, het hy by sy
vader Jonadab gekry. Jeremia 35 vers 6. Ons sal geen wyn drink nie, want Jonadab, die seun van Rehab, ons vader, het ons beveel om te sê, julle mag geen wyn drink nie. Julle en julle kinders tot in ewigheid nie. Nou goed, sê die wêreldse Israeliet, wat na afgode dienaar is, wat die wêreldse plesiere najag, hy sê, ek soek nie meer jou geselskap nie, jou Rehab, jy wil nie saam met my wyn wil drink nie, en so slaag Jonadab met sy doel. Dis presies wat hy nou gehad het. Sy gesin word beskermd teen die uitspattigheid, teen die losbandigheid, teen die vleeslikheid, teen die wellustigheid en die verslawing wat gepaard gaan met afgodediens en die dinge waarna wyngebruik uiteindelik sal lei, want dit bly nooit by een drankie nie. Efesiërs 5 vers 18, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Een drankie word twee en uiteindelik lei dit tot losbandigheid. Daar is hoeveel studente op universiteite wat bitter spyt is oor maar net een nag waar hulle begin het met een onskuldige ou drankie wat hulle nooit meer kan terugkry nie. En waar dit alles begin, ongehoorsaamheid aan die Vader se opdrag. Ongehoorsaamheid. En as Vader Jonadab gesê het hulle mag geen wyn drink nie, dan is daar die krag van 'n Vader se gebod om sy seun en dogter teen baie hartseer te beskerm. Die wet van die Here is ons gegee om ons te beskerm, nie om 'n klomp reëls te gee om die lekker uit die lewe weg te vat nie. Dis lekker om die Here te dien, saam met al hierdie dinge, saam met die wet van die Here te onderhou. Ons is die nageslag van Abraham, want Galasiërs 3 vers 29 sê, as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham. Die kind van God behoort sy gewoontes van Abraham af te kry. Of hy nou 'n aardse pa het of nie 'n aardse pa het nie. As hy kind van God is, dan het hy Abraham as geestelike vader en hy moet leer by Abraham en die gewoontes wat Abraham op sy geestelike nageslag afgedruk het. Hoe het Abraham geleef? Hoe het hy sy gewoontes op Isak en Jakob afgedruk? Net soos Jonadab se voorbeeld, afgesonder van die wêreld, Hebreërs 11 vers 9, deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in 'n vreemde land en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte, want hy die stad verwag wat fundament het waarvan God die boumeester en oprigter is. Hy het uitgesien aan die hemelse. Hy het die dinge bedink wat daar bo is en nie wat op die aarde is, die sê Kolossense. En as jy God as jou vader beskou, hoort hierdie nie ook jou gewoonte en reël vir die wêreld te wees nie? Dat jy nageslag is van Abraham, dat jy jou afsonder van die wêreld se plesiere. Here sê in 2 Korintiërs 6 vers 16, watter ooreenkoms in die tempel van God met die afgode? Julle is die tempel van die lewende God soos God gespreek het. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel. Ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder hulle af, spreek die Here, draak nie aan met onreines nie. En ek sal julle aanneem. En ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. Vader, die Vader Jonadab was 'n uitgeslaapte pa. Hy was 'n uitgeslaapte oupa wat ongetwyfeld dit met sy gesin reggekry het wat hy nie ook gehad het. Die vraag vanoggend is, is jy die oorsprong van jou nageslag se slegte of goeie gewoontes? Jonadab was die oorsprong van sy gesin se goeie gewoontes en hy het dit afgedruk op hulle. Maar iewers gaan deur die goeie gewoonte van vader Jonadab getoets word deur die gehoorsaamheid van die kinders. Die gehoorsaamheid is 'n keuse wat steeds by die kinders lê. Miskien is die goeie gewoonte 'n opdrag van die vader, maar die kinders moet steeds gehoorsaam bly. So ons sien in die tweede gedagte, die goeie invloed van 'n vader word getoets. Die oorsprong van die goeie gewoonte is van die vader self, en Jonadab nou word getoets deur die gehoorsaamheid van die kinders. Vers 5, en ek het voor die kinders van die huis van die Rehab met 'n kanne vol wyn en bekers neergesit en aan hulle gesê, drink wyn. Die antwoord kom heel maklik.
Die antwoord kom heel vinnig van hierdie Rehabite af. Hulle is gehoorsaam. Hulle nie eens 'n tweede gedagte oor hierdie nie. Hulle mors nie 'n gedagte saam hierdie nie. Dis duidelik dat hierdie geboorte al gereeld deur die eeue heen getoets is en dat die Rehabite gehoop was om die Sanhedrin antwoord te gee. Hulle sê sy vers 6, ons sal geen wyn drink nie, want Jonadab, die seun van Rehab, ons vader, het ons beveel gesê, julle mag geen wyn drink nie. Julle en julle kinders tot in ewigheid nie. Dit hou nie op nie. Nou kan ons miskien vra, maar is dit genoeg rede, hierdie bevel van die vader, om dit te sê, nee, ons sal nie wyn drink nie. En dan kan ons die algemeen nee antwoord, dis nie genoeg rede alleen nie. Mens moet ook vra, wat is die gewoonte, wat is die ding wat die vader beveel het? En niemand kan sê, dat die Rehabite moet wyn drink nie, of dat die Rehabite iemand te nagekom het, deur dit nie te drink nie. En hulle so seker dat kon uitbrei oor al die voordele wat daar is, vir hulle die streng by hulle vader se voorskrifte te hou. Maar deur dit te doen sou hulle debatteerbare gebied betree. Dan sou daar twisvrae ontstaan het. Dan sou daar stryery ontstaan het. En kon hulle geforseer word om in argumente betrokke te raak waarby hulle nie nou betrokke wees nie. So hulle val net terug op die beste ding wat hulle in hulle posisie kon doen en hulle omstandigheid. Hulle val terug op die beginsel van hulle vader Jonadab. Dit wat hy hulle geleer het. En soos wat Paulus met Timoteus gesê daar in sy tweede brief in 3 vers 14, bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. Neem kennis ook van die omstandighede waarin hierdie Rehabite hulle bevind, waarin hierdie gewoonte getoets is, wat hulle van hulle vader Jonadab af geërf het, wat hulle van hom af gekry het. Want het was nie 'n bende afgode dienaars wat hulle nou weer miskien het omsingel het en hulle gedwing het om te drink nie. Dit is nie plesierige wêrelddinge wat hulle sê, o, dis so lekker nie. God het die volgende vir Jeremia beveel. Daar in Jeremia 35 vers 2, gaan aan die huis van die Rehabite, spreek met hulle, bring hulle in die huis van die Here in. In een van die kamers, geef hulle wyn om te drink. En Jeremia aan die Rehabite in die huis van die Here ingebring. Hy het hulle in die kamer van 'n man van God ingebring, vir een rede, sodat sy volk die voorbeeld kon raak sien, dat hulle vir hulle self die krag van hulle vader se bevel kon sien, maar as nooit het dit so goed en so reg gelyk om af te wyk van die bevel van hulle vader nie. Maar hulle het dit nie gedoen nie. Hulle het getrou gebly aan hulle vader se bevele. Hulle is in die huis van God, in die kamer van 'n man van God, 'n profeet van die Here, 'n welbekende profeet soos Jeremia sê nog of hulle, hy is gerespekteer. Hy sê vir hulle, julle moet die wyn drink. Jeremia 35 vers 5, en ek het voor die kinders van die huis van die Rehabite kan nog wyn en beker neergesit en aan hulle gesê, drink wyn. Maar hulle geantwoord, ons sal geen wyn drink nie, want Jonadab, die seun van Rehab, ons vader, het ons beveel om te sê, julle mag geen wyn drink. Julle en julle kinders tot in ewigheid nie. Hulle was gehoorsaam in hulle oortuigings, want al was hulle vader lank al oorlede, het hulle aan sy opdragte vasgehou. Niemand kon hulle meer oor die vingers tik en sê, julle mag nie drank neem nie. Paas hand al nie meer daar nie. Hierdie Rehabite bly getrou aan hulle vader se wens en hulle opdrag en hulle eie gewete. En natuurlik het Jeremia daarom geweet, dat hulle dit nie sou neem nie. Want as hulle sou so sy boodskap wat hy die volk wou oordra, want hy moes hulle as 'n voorbeeld gebruik, dan sou sy boodskap niks beteken het nie. Dit sou betekenisloos vir die volk wees. En jy dink in Rome doen ons wat die Romeine doen. Is net 'n lafhartige verskoning om geen ruggraat te hê nie en om geen standpunt in te neem nie. Dit lei uiteindelik tot die val van baie mense. 'N Christen is iemand wat ruggraat het. Hy is iemand wat standpunt inneem vir die goeie teen die verkeerde. Niemand kyk oor die Christen se skouer nie. Want sy Vader in die hemel se oog deurloop die hele aarde en beskou opmerksaam en hy ondersteun kragtig die wie se hart onverdeeld op hom gerig is, sê 2 Kronieke 16 vers 9. Jy weet die toets is dikwels baie subtiel. Dit kom vir die Rehabite gelyk het of die Here self sê, hulle moet die wyn gebruik. Soos dit vir baie mense lyk asof Jesus die water in die alkoholiese wyn verander het. Ek glo nie Jesus sou iets gemaak het wat tot ontspanning kon lei nie, want die Efesiërs 5 vers 18 sê moenie dronk word
vanby die daarin is ons bandigheid. Sou Jesus alkoholiese wyn gemaak het wat tot ons bandigheid lei? Ek glo nie so nie. Ek dink dit was nie alkoholiese wyn gewees nie. Nou die Satan sê 2 Konings 11 vers 14, Korintiërs 11 vers 14, self verander hom in 'n engel van die lig. En hy bied die sonde dikwels in sy mooiste vorm aan. As ons so vorm kan wees. Bedoel hulle nie in sy heerlikste vorm nie. Dit begin altyd met ietsie kleins. Sonde baat sonde. Hy weet, as daar net 'n bietjie begin afgaan op daai 'n bietjie sneeu begin te rol, dan raak dit naderhand 'n sneeubal. Genesis 4 vers 6 praat die Here met Kain en sê: "Waarom laat jy jou hoof aan Kain? Is daar nie verhef wat as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, sy begeertes na jou, maar jy moet daaroor heers." Satan het lê loer agter die deur van woede, van doring en van eie geregtigheid hier in Kain se hart. Kain het regtig geglo hy is reg. Hy het regtig geglo dat Abel se offer verkeerd is. Hoekom wou die Here dan nie sy offer aanvaar nie? Eie geregtig. En die Satan het nie vir Kain gesê moet vir Abel doodslaan nie. Maar hy het die saaitjie staan sy hart gesaai van woede, doring en eie geregtigheid. En Kain het toegelaat dat hierdie saaitjies van haat in sy hart, daardie bitterheid in sy hart en vrug dra. En wat was die vrug? Abel se vermoordering. Hy het die deur oopgemaak waar die sonde agter gelê en loer het en sy begeerte na hom was. En die vrug daarvan was Abel se dood. Jakobus 1:13, want iemand as hy versoeking kom sê ek word deur God versoek, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en hy self versoek niemand nie, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna as die begeerlikheid ontvang het, behaal dit sonde en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort, sê Jakobus 1:15. Hierdie jongman, die toets, die groot toets van die karakter is nie as pa by is nie. Om te kyk nie. Die groot toets van die karakter, om verantwoordelik te wees en gehoorsaam te wees aan sy opdragte, is, as jy gehoorsaam is, selfs as pa nie is daar is. Dit was om die toets in die mees onskuldigste omstandighede deur mense van wie jy in die minste verwag. Ek is seker dat die Rehabite nie gedink het dat Jeremia ooit wat is al sê drink wyn nie. Bly getrou aan die beginsels wat jou pa jou geleer het, aan die oorsprong van daardie beginsels. Hy het 'n goeie gewoonte op jou afgedruk. Hou daarby. Selfs al sal God se manne anders van jou verwag. Want selfs al sien pa nie, sien die Here nog steeds raak. Jesaja 8:12 sê, toe sê hy vir hulle, nie gesien mensekind wat die oudste is van die huis van Israel en duisternis doen, elkeen in sy kamers met beeldwerk, want hulle dink die Here sien ons nie. Die Here het die land verlaat. Moet jou pa nog steeds oor jou skouer kyk, of is jou verantwoordelik genoeg? Met die voortrekkers, het op 16-jarige ouderdom of 18, daarom het hulle alreeds hulle eie plaas gehad. Hulle was alreeds getroud. En ons jong manne van ons volk, wat op 40 nog ontjou, geen verantwoordelikheid nie. Want iewerste tussen haar die voortrekker voorgeslag. En vandag is die link gebreek deur iemand wat dit nie oorgedra het op sy gesin. Dit kos iets om verantwoordelik te wees. Dit is nie altyd maklik om getrou te bly aan die opdrag van 'n vader nie, maar dit moet gedoen word. Want in die volgende gedagte sien ons die derde gedagte, die goeie invloed van 'n vader kos iets. Vers 10 sê, ons het in tente gewoon en geluister en gedoen, net soos ons vader Jonadab ons beveel het. Maar toe Nebukadnezar die koning van Babel na die land opgedryf het, het ons gesê, kom dat ons na Jerusalem gaan, vanweë die deur van die Galdeërs en die deur van die Arameërs. So het ons dan in Jerusalem gebly. En die Rehabite was getrou en hulle was apart van die res van die volk van Israel. Om hulle vereniging te bewaak van die afgoderry. Maar die voordeel wat hierdie gewoonte vir hulle ingehou het, het ook sekere nadele vir hulle gebring. Dit het ook iets gekos. Die Rehabite was tentbewoners gewees. Hulle het nie vaste woning gehad nie. En toe die Galdeërs en die Arameërs kom met hulle bendes, en hulle val hierdie woongebied van Israel binne, maar ook hierdie Rehabite gebeur.
antwoord het, het hulle geen plek gehad waar hy hulle kon vlug nie. Ek denk nie geen beskerming nie. Hulle kon nie verdedig nie. En daarom het hulle na Jerusalem toe gevlug. Want die beginsel van isolasie en afsondering het ook maar sy limiete vir hierdie reëgebiede gehad. En alhoewel 'n Christen nie van hierdie wêreld is nie, hy is 'n bywoner. Hy is nog steeds in hierdie wêreld. En dit help nie om soos 'n kluisenaar iewers op 'n bepaalde te wag vir die wederkoms van die Here nie. En soos die kinders van Rehab ook agtergekom het, het mense mekaar nodig in tye van nood. Ons skei nie ons liggie vir mekaar, jy in jou klein hoekie en ek in my klein hoekie nie. Maar ons skei ons liggie vir die wêreld wat daar buite is. Dis hoekom ons nog steeds in hierdie wêreld is. Dit sê nie jy daal neer op die vlak van die sonde om saam met hom te deel in die sonde nie, maar om daar in die stad op die berg te wees, om daar in die hoogte te wees, wat nie onder 'n maanemmer weggesteek is nie. Wat skyn vir die mense daar in Jerusalem, omdat daar verdrukking vir jou is in hierdie wêreld, omdat jy 'n bywoner is. Johannes 1:5 sê, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Matteus 5:16, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. En toe die disippels in Jerusalem, hulle lig nie maar van mekaar geskyn nie, terwyl die opdrag was om na al die nasies toe te gaan, het die vervolging begin, sodat hulle liggie vir ander mense geskyn kon word. Handelinge 1:8, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En Handelinge 8:1 sê, en daar het in die tyd 'n groot vervolging in die gemeente in Jerusalem ontstaan, en almal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria, behalwe die apostels. Toe hulle van mekaar daar in Jerusalem hulle liggies begin skyn, toe kom daar vervolging, sodat hulle moes uitgaan, sodat hulle gedwing was om ook die lig in die duisternis te bring in Samaria en tot in die uiterste van die aarde. Die koste van Christenskap is juist iets wat voordelig is, want deur die vervolging vanweë die feit dat hulle Christene is, kom daar die evangelie tot die verlore gaande wêreld. Deur hulle getuienis. Die vraag is, kos jou pa se invloed jou iets? Of is jou Christenskap so gemaklik dat dit geen invloed het nie? Dat dit nie deur die Here as 'n voorbeeld gebruik kan word vir die mense rondom jou nie? Lukas 6:22, salig is julle wanneer die mense julle haat, wanneer hulle julle verstoot en beledig en julle naam weggooi soos iets wat sleg is, ter wille van die seun van die mens. En dan sê Lukas 21:17, en julle sal gehaat wees deur almal ter wille van my naam. En daarom sien ons die vierde gedagte, die goeie invloed van 'n vader, getuig. Hy het 'n oorsprong. Daar moet gehoorsaamheid wees aan hierdie goeie invloed. En dan het hy ook nadele, want die nadele bring juist die voordeel, en die voordeel is dat hulle dan getuig. Die goeie invloed van 'n vader getuig. Vers 13 van Jeremia 35 sê, so spreek die Here van die Heerskare, die God van Israel, gaan sê aan die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem, wil julle hieruit, kyk na die reëgebiede, wil julle uit hulle geen deur trek om aan my woorde te luister nie, spreek die Here. So hy gebruik die reëgebiede as 'n voorbeeld vir sy volk, wat veronderstel is om in afsondering te woon. En die reëgebiede word 'n voorbeeld vir Israel. Hulle het geroem in hulle onderhouding van die bevel van hulle vader Rehab, ou vader Jonadab. Dit was vir hulle 'n eer om die bevel te onderhou, al het dit hulle iets gekos, die afsondering. En Israel was op geen manier verneder, geen manier hartseer, geen manier beskaam deur hulle ongehoorsaamheid nie, terwyl die Rehabiete geroem het in hulle gehoorsaamheid. Wat 'n kontras tussen hierdie twee. Al was hulle maar net in hulle ongehoorsaamheid 'n berou gehad het soos die verlore seun, dan was daar reeds 'n tipe van 'n gehoorsaamheid aan die Here, maar Israel het in die boodskappers van God, die profete se gesigte gelag en hulle het gespot, hulle het hulle geslaan, hulle het in hulle in sekere gevalle hulle selfs gedood. Jeremia het 'n baie moeilike lewe gehad as profeet onder hierdie volk. Jeremia 35:14, die woorde van Jonadab, die seun van Rehab, wat hy sy kinders beveel het om geen wyn te drink nie, het hulle gehou, want hulle het geen wyn gedrink tot vandag toe nie, maar het geluister na die gebod van hulle vader. En ek het met julle gespreek, sê die Here, vroeg en laat, maar julle het nie na my geluister nie.
uit hulle eie mense. Die Reegabiete sou eerder sterf as om ongehoorsaam te wees aan ander vader Reegab se opdrag. Of vader Jonadab se opdrag. Maar hierdie manne was gehoorsaam aan hulle vader van 300 jaar gelede. Maar vele mense wat bely dat hulle God se kinders is, minag sy woord. Hulle vergeet maklik daarvan. En hoeveel te meer wys ons nie in ons tydelike verhouding meer getrou en gehoorsaamheid as in ons ewige verhouding met God nie. Die Reegabiete het een opdrag gekry. Een opdrag. En hulle het dit goed gehou. Israel en ons kry dit week na week. Maar ons luister nie. Vroeg en laat kom die woord van die Here na ons toe en praat met ons. Jeremia 35:15 en ek het na julle gestuur al my knegte die profete. Vroeg en laat om te sê bekeer julle tog elkeen van sy verkeerde weg en maak julle handelinge goed en loop nie agter ander gode aan om hulle te dien nie. Dan sal julle bly in land wat ek aan julle en julle vaders gegee het, maar julle het geen gehoor gegee nie en aan my nie geluister nie. Veroordeel ons afgesonderde lewe. Ander mense, herken hulle ons as metgeselle van die Here of lyk ons maar net soos die mense rondom ons? Is ons Reegabiete of is ons Israeliete? Deuteronomium 10:12 en nou Israel, wat eis die Here jou God van jou as net om die Here jou God te vrees en al sy weë te wandel en om lief te hê en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel. Onthou die gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou vandag beveel dat dit met jou goed kan gaan. Dis wat die Here van ons verwag. Hy soek maar net gehoorsaamheid aan sy woord. Dat ons afgesonderd sal wees van die wêreld daar buite. Dat ons nie dinge sal liefhê wat in die wêreld is nie, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oog en die grootsheid van die wêreld. Dat ons nie daardie dinge sal liefhê nie, maar dat ons waarlik die dinge sal bedink wat daarbo is en gehoorsaam sal word aan sy woord en die evangelie sal gaan uitdra na 'n verlore gaande mens om daar buite toe. Maar die wêreld herken ons nie as Reegabiete nie. Hulle herken ons as Israeliete, as een van hulle self. Ons lewe moet getuig, die goeie invloed van 'n vader getuig. Deuteronomium 10:13 hou die gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou beveel dat dit met jou goed kan gaan. Want in die vyfde gedagte sien ons die goeie invloed van 'n vader het loon, die laaste gedagte. Vers 18 sê aan die huis of en aan die huis van die Reegabiete Jeremia gesê, so spreek die Here van die leerskare. Omdat julle geluister het na die gebod van julle vader Jonadab en al sy gebooie gehou en gedoen het, net soos hy julle beveel het. Daarom, so spreek die Here van die leerskare, daar sal vir Jonadab, die seun van Reegab, nooit 'n man ontbreek wat altyd voor my aangesig sal staan. En hierdie is wat ons kan verwag van gehoorsaamheid. Jonadab se goeie invloed leef voort as beloning vir sy getrouheid. Nadat die Reegabiete deur God gebruik is, weer as voorbeeld vir die ongehoorsame Israel. God sal altyd die gees van gehoorsaamheid erken en beloon. En neem verder kennis van die spesifieke belofte wat die Here aan die Reegabiete gee. Dan sal vir Jonadab, die seun van Reegab, nooit 'n man ontbreek wat altyd voor my aangesig sal staan nie. En sekerlik beteken hierdie woord altyd vir ewig. En net soos die geestelike nageslag van Abraham ontelbaar is, deur die wat die gees van geloof openbaar, so as die kinders van Israel van Abraham gereken word, so kan almal wat die gees van gehoorsaamheid openbaar as kinders van Reegab gesien kan word. Kinders van Jonadab. God is tevrede as ons gehoorsaam is aan dit wat ons ouers ons leer. As ons daardie gees van Jonadab openbaar. Kolossense 3:20, kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees, want dit is die Here welbehaaglik. Eksodus 20:12, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Efesiërs 6:1-3 sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here. Dit is wat reg is. Eer jou vader en jou moeder, dit is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed kan gaan. Daarin is jy nooi en jy mag lank mag lewe op die aarde. So word die vader se goeie invloed deur die volgende geslag oorgedra. En hoe wonderlik is dit dat so 'n familie voor die Here kan staan vir
klomp geslagte 300 jaar later bakkom as iemand wat die Here dien en aan ander kant opkyk na dat as voorbeeld. Dis die doel dat die Here jou gesin, jou nageslag sal gebruik as 'n lig in hierdie donker wêreld, as getuies vir sy naam. Liewe Vader, jy het vanmiddag geluister. Kan die invloed wat jy uitoefen op jou gesin gebruik word deur die Here? Dis die vraag. Sluit af. Hierdie aand se Vader Jonadab het iets vir sy kinders geleer wat 300 jaar later nog steeds 'n goeie invloed uitgeoefen het op die nageslag. Die Here het dit gebruik om sy volk Israel te reg te wys. Hy het hulle gebruik as 'n voorbeeld aan sy eie volk. Hierdie Israel wat veronderstel was om afgesonder van die nasies te lewe. Die eerste gedagte was die goeie invloed van 'n vader het 'n oorsprong. En daardie oorsprong was Jonadab, vers 8. Ons het geluister na die stem van ons vader Jonadab. En sonder Jonadab se goeie invloed en ywer vir die saak van die Here sou daar geen afgesonderde kompreegapiete gewees het nie. Hy is die oorsprong van 'n nageslag wat as 'n voorbeeld gebruik kon word. Die tweede gedagte, die goeie invloed van 'n vader word altyd getoets deur die gehoorsaamheid van die kinders. Vers 5. En ek het aan hulle gesê, drink wyn. Maar hulle wou nie. Die groot toets van ons karakter is as pa nie daar is om oor ons skouer te kyk nie. En dit ons kom die toets in die mees onskuldigste omstandighede deur mense van wie jy dit die minste verwag. Sal ons gehoorsaam bly aan dit wat ons pa ons geleer het? Die derde gedagte, die goeie invloed van 'n vader kos iets. Hy sê in vers 10 en 11, ons het in tente gewoon. Maar toe Nebukadneser die koning van Babel opgedryf het, het ons gesê, kom dat ons na Jerusalem gaan vanweë die leer van die Galdeërs en die leer van die Arameërs. En so het ons dan in Jerusalem gebly. Dit kos iets om jou liggie te laat skyn in Jerusalem. As jy reëgebiede nie gehoorsaam was om afgesonder daarom tente te bly nie, het hulle nie na Jerusalem gegaan waar hulle die getuienis kon oordra nie. Toe daar verdrukking kom nie. En die vierde gedagte, daarom die goeie invloed van 'n vader getuig. Vers 13, so spreek die Here van die leerskare. Wil julle hieruit geen lering trek om na my woorde te luister nie, spreek die Here, en hy praat met Jonadab. Ons lewe moet getuig van iemand afgesonder is van die wêreld. Dis presies wat heilig beteken, afgesonder. Vyfde gedagte, die laaste gedagte, die goeie invloed van 'n vader het dan nood. Vers 18 sê, omdat julle geluister het, julle reëgebiede, omdat julle geluister het na die opdrag van julle vader, en al sy gebooie gehou en gedoen het, net soos hy julle beveel het, daarom spreek die Here van die leerskare, daar sal vir Jonadab, die siel van Rechab, nooit 'n man ontbreek, wat altyd voor my aangesig sal staan. En dit is die loon, dat die Here jou gesin, dat die Here jou nageslag sal gebruik as lig in 'n donker wêreld, as voorbeeld vir die volk wat veronderstel was om afgesonder te woon. Hierin is twee faktore nodig om hierdie loon te kry. Eers een is die goeie invloed van 'n vader, daar moet 'n oorsprong wees, maar ook die gehoorsaamheid van die kinders. Ontbreek een van hierdie twee faktore, dan is daar geen loon nie. Vers 18, omdat julle geluister het na die gebod van julle vader, daarom is daar die loon. Is jy die oorsprong van jou nageslag se slegte gewoontes of dalk hulle goeie gewoontes? Kan die invloed wat jy uitoefen op jou gesin gebruik word deur die Here om sy lig te laat skyn in 'n donker wêreld oor geslagte heen? Hebreërs 12:9, verder ons het ons vaders aan die vlees as kasteiders gehad, en ons het vir hulle ontsag gehad, moet ons nie veel meer aan die vader van die gees onderworpe wees en lewe nie? Dan is jy vanoggend, liewe jong mens, die rede dat jou pa se invloed nie gebruik kan word deur die Here nie. Dan moet jou woorde nie van die verlore seun wees, in Lukas 15:18, ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig in die hemel en voor u. 'N boodskap vir vaders vanoggend, maar ook vir die kinders. Wees jy die oorsprong van jou nageslag se goeie gebote,
En kinders, wees jy gehoorsaam aan die opdrag van jou vader, sodat daar 'n getuienis kan wees onder 'n verlore gaande wêreld. Sluit af met die woorde van Efesiërs 6:1-4. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, dit is reg. Eer jou vader en jou moeder, dis die eerste gebodelike belofte, sodat dit met jou goed kan gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders vertoor nie, maar voed hulle op in die tug en die vermaning van die Here, sodat die Here jou nageslag as voorbeeld vir ander kan gebruik. Amen. Hemelse Vader, ons het groot genade, groot wysheid nodig, om ook ons kinders te kan grootmaak in die weer. Ons het standvastigheid nodig en ons het hulp nodig, Here, om ook gehoorsaam te bly aan daai goeie gewoontes wat ons vaders vir ons geleer het. Ons het U nodig, Here, ons het U Gees nodig om ons te help en te lei. U woord sê, as ons wysheid kort kom, dan ons gaan U bid en U gee dit, sonder om te verwyd, ons bid vir daardie wysheid vir vaders, om ook hulle kinders en daardie weer groot te maak wat U van hulle verwag. En U woord sê ook vir die kinders, geen versoeking het U oorgekom, behalwe menslik nie, maar God is getrou dat U sal toelaat dat U mooie kragte versoek word nie. En Here, help ons om daardie uitkoms raak te sien, want die woord sê verder, dat die ook die uitkomst gee, en dat ons dit sal kan weerstaan, daar in die dag van onder. En Here, help vir ons daarmee, daarvoor het ons nie nodig. Ook hier die woord wil ek vraag, Here, dat die ook sal maak, dat in die naamprediker sal wees, dat in die naamprediker daarvan sal wees. Ons praat dit in Jesus' naam. Amen. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, liefde van God, onze Vader, en die opzoekende gemeenskap van die Heilige Gees, die elkeen wees en bly. Amen. Het uitlaas van handelke dienst,